face bro. Die myne hand. Se mona. Die kriemers in. Awe kalte gang, wat sit jy met maar se kan sê hoor. Easy man, easy my bro, van my. Ja, my bro, dis is doen nie kaila. Mat se speak bro man. Ons die kaapse vlakte hier nie, ons is die bosse vlak. Eskap, so in 'n ice. Join in CPT teachers yeltate.